Ons controllerrol moet ons baie seker maak dat ons dit korrek doen. Die norm is as volg. Voordat ek die norm gaan demonstreer, wil ek daarom net noem, jare gelede toe ons nog met die Magnums en die Nighthawks en die Orlando's gehengel het, was die norm gewees, jy draai daai katrol laat hy so boepens staan, want dan het jy maksimum afstand kon gooi. Vandag het die norm heeltemal verander. Met die nuwe koffiemele is dit eenvoudig om te weet wanneer die spoel vol gedraai is, kan jy bloot eenvoudig net 'n liniaal opsit en hier kan julle sien presies tussen die twee merke lê die lyn gelyk raak aan die liniaal. Hierdie spoel is vol. Wanneer ek hom gooi, gaan hy nie bunches maak nie. Hy gaan nie opdraai nie, hy gaan nie koeke maak nie en ek gaan maksimum gebruik uit die lyn uit kan kry. Hier is 'n demonstrasie van 'n spoel wat ons te vol gerol het. Kan julle sien wanneer die lyn op die liniaal op die lyn lê, is daar so ongeveer 'n millimeter spasie tussen die voorkant van die spoel. Hierdie is te vol, al is jou lyn beheer of line management hoe goed, gaan jy bunches gooi en gaan hierdie lyn vir jou irriteer. As jy iemand is soos ek wat nogal sukkel met line management, moet jy heeltemal wegbly van hierdie manier van lyn oprol. Hierdie is 'n eenvoudige apparaat wat my broer vir my gebou het. Hy is ten volle in stainless steel gemaak dat hy nie kan roes nie. Eenvoudig haal net die circlip uit, haal die assie uit, plaas die tollyn binne-in, sit die circlip terug. Daar's hy. En dan wat ek doen is ek plaas die tol binne in die water sodat die water die hele tol bedek, andersins spat hy vreeslik baie en hierdie water maak dat hy dan egalig afrol, dat die lyn nie warm word in my hand nie, ook nie my hande kan brand nie. Plaas die tol binne in die water en nou eenvoudig kan jy net die lyn verbind met die hooflyn op die katrol of op die backing en dan begin opdraai.